My geliefde broeders, elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om toornig te word. Want die toorn van 'n man bewerk nie die geregtigheid voor God nie. Daarom doen afstand van alle vuiligheid en oorvloed van boosheid, en ontvang met sagmoedigheid die ingeplante woord, wat in staat is om julle siele te red. En word daders van die woord, en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien. Want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat dieper sien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk. Gelukkig wees in wat hy doen. As iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Reine en onbesmette godsdienst vir God en die Vader is dit, om wese en wederwese in hulle verdrukking te besoek en jouself vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien. Want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat dieper sien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk. Gelukkig wees in wat hy doen. As iemand onder julle meen dat hy godsdienstig is en sy tong nie in toom hou nie, maar sy hart mislei, die godsdienst van hierdie man is te vergeefs. Reine en onbesmette godsdienst vir God en die Vader is dit, om wese en wederwees in hulle verdrukking te besoek en jouself vlekkeloos te bewaar van die wêreld. Want as iemand 'n hoorder van die woord is en nie 'n dader nie, die is soos 'n man wat sy natuurlike gesig in die spieël sien. Want hy sien homself en gaan weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar hy wat dieper sien in die volmaakte wet van die vryheid en daarby bly hy sal, omdat hy nie 'n vergeetachtige hoorder is nie, maar 'n dader van die werk. Gelukkig wees in wat hy doen.